Seker het ek nou maar 'n bietjie bloedarmoede al na 7 jaar en 122 dae op die karnivoor dieet. Hierdie kommentaar het ek op Facebook gekry. Kyk, is een van daai kommentare wat vir jou so bemoedig en soveel energie gee dat you can't believe it. So ek het al vir 7 jaar en 121 dae op die karnivoor en ek het geen tekorte in my liggaam nie. Daar's geen tekorte in vitamines of minerale of enigiets van bloedarmoede wat die karnivoor dieet veroorsaak nie. Dit is 'n leuen wat jy verkondig. Jy sê jy smokkel met mense se koppe, maar weet jy wat probeer jy doen? Jy probeer mense ontmoedig om die karnivoor dieet te doen. Ek het nou net 'n video gemaak vir Sias wat 40 kg gewig verloor het. Ja. Hy het letterlik sy gesondheid teruggeklim. Hy is op sy doelwitgewig. Mense soos jy probeer vir Sias ontmoedig. Dis hoekom ek hierdie video vir jou maak. Jy sê, ek is 'n kansvatter. En jy sê ek is 'n dokter. Ek het nog nooit gesê ek is 'n dokter nie. Ek sê onderaan hierdie video, praat met jou dokter. Ek sê in baie video's, ek het dit vanoggend in 'n bootcamp ook gesê, konsulteer met jou dokter. Maar kom ek sê vir jou, jy vat 'n kans om vir mense te ontmoedig, want jy speel met mense se lewens. As jy mense ontmoedig om ontslae te raak van hulle tipe 2 diabetes deur sulke negatiewe verkeerde inligting te propageer, is jy besig om met vuur te speel, want jy speel met iemand se lewe. Kom ek sê vir jou, gisteraand in die live, wat jy kan kyk, is op Facebook, jy kan gaan kyk, was daar mense gewees wat karnivoor vriende van my is, coaching vriende is, wat hulle tipe 2 diabetes omgekeer het. Hulle is af van hulle glucophage af, hulle is af van hulle metformin af. In samewerking met hulle dokter, want jy moet dit in samewerking met jou dokter minder maak. Maar dit is kommentare soos hierdie wat vir my baie motiveer vir die volgende video. Al die nutriënte en al die voedingsstowwe wat jy nodig het, is binne in die vleis. Daar's geen tekorte van vitamines of minerale binne in karnivoor as jy dit reg doen nie. Maar doen karnivoor reg. As jy karnivoor verkeerd doen, kan dinge skeef gaan. Ja, dit kan skeef gaan, maar dan doen jy dit nie karnivoor reg nie. So, WhatsApp my, dan doen jy 'n karnivoor keto word coaching sessie. Ek coach al vir 6 jaar op die karnivoor dieet en ek het my eie nie-alkoholiese vetterige lewer omgekeer deur die karnivoor dieet reg te doen. WhatsApp my.